Is ek in die beurt? Goeiemôre aan almal. Dis 'n voorreg om hier te kan wees en in 'n groot mate great om amper 'n opvolger in my pa se voetstappe te wees ten opsigte van pastorale werk, maar ek is ook 'n sielkundige, so ek praktiseer daar, so dis lekker om vanuit altyd daai perspektiewe te kan praat en gisteraand het ek terwyl ek bid, net voor ek in my boodskap ingaan, het die Here iets in my hart en ek weet ek gaan praat oor die ware definisie van sukses en daar's so, ek meen ons almal weet 2020 was amper horribaal geweest vir almal. En ons is ek was in daai tyd was ek in Amerika geweest. En ek weet nie wie van julle is bekend met Bethel Kerk nie en wat julle view is van hulle nie, maar op die einde van, well, so verskoon my as ek bietjie Engels ingooi. Ek was vir 2 jaar was ek in Amerika, so dit is partykeer bietjie moeilik om die Afrikaans om die brein weer te kry om Afrikaans te dink, maar ek onthou hulle het daar vir ons gesê dis asof die Here die reset button gedruk het en daarmee wil ek glad nie sê dat Jesus het corona en COVID gebring en dat bad dinge van die Here afkom nie. Dis nie die waarheid nie. Ons dien 'n goeie God. Ons dien 'n Vader wat vir ons lief is. In Psalm 139 sê het, hy het ons aan mekaar geweef in ons moeder skoot. Hy's lief. Hy in Filippense 4 vers 13 sê ek kan alles doen deur Christus wat my die krag gee. Dit praat van die Vader se natuur as 'n God wat sien, as 'n God wat voorsien, as 'n God wat lief is, as 'n God wat sy seun gestuur het sodat ieder en elk van ons nie verlore kan gaan nie. Dis 'n goeie God. Maar ek onthou hulle het gesê dis asof die Here die reset button gedruk het sodat ons kan agterkom waaraan heg ons regtig ons waarde. En vanoggend is dit is een van die vrae wat ek myself en vir julle vra is, waar heg ons waarde? As jy reg rondom jou kyk in hedendaagse tye, die waardesisteme is geld, status, mag en dis 'n gejaag. En in baie baie groot mate verstaan ek dit want in praktyk kom ek agter dat mense het werke verloor. Die selfmoordgetalle net in 2020, om julle 'n idee te gee, die average voor 2020 was 800,000 selfmoorde per jaar. In 2020 het dit geskiet na 1.5 miljoen selfmoorde. In Suid-Afrika is daar 23 per dag. Dit beteken elke 40 sekondes in die wêreld pleeg iemand selfmoord. En gisteraand toe begin hier my praat oor Elia onder die besembos. En dit sê, dis in 1 Konings 19 sê dit, it says the angel of the Lord het gekom en by Elia gesit. En die original vertaling van die woord was die angel of the Lord was Jesus homself gewees. En ek imagine nie dat Jesus gekom het en hy het vir Elia onmiddellik bestraf en gesê, maar wat doen jy? Hy sê, onnoosel. Ja, ek het jou nou net, jy het nou net Baal profete Jy het hulle koppe laat afkap, ek het deurgekom vir jou, daar was 'n altaar wat vol water was, ek het vuur uit die hemel uit, daar, jy was vol victory gewees. Nee, Jesus het kom sit, hy het vir hom kos gegee, hy het hom slaap gegee, hy het hom rus gegee. Hy het dit 2 keer gedoen en toe het hy rustig met hom gepraat en hy het gesê, Elia, wat soek jy? Jy weet, dis asof God nie geweet het wat Elia daar soek nie. Dis asof God nie alles weet nie. Natuurlik het Jesus het geweet hoekom hy daar lê en hy het gesê ek wil nie meer leef nie. Dit sal beter wees vir my om te gaan. Jezebel op daai stadium wat die vrou was van die koning was agter hom aan en nie in 'n goeie manier nie. Sy was agter hom aan om hom dood te maak. En in daai oomblik het Jesus vir hom het met sy gedagtegang gepraat. Hy het gesê, want Elia het vir hom gesê, ek is die enigste een wat nie gebuig het voor Baal nie. En hy sê, nee, daar's 7000 ander.
wat ook nie gebuig het voor Baal nie. Gaan dan jy. Maar Jesus het met een empathische oog, met sympathie, maar ook met empathie na hom gekyk en gesê, ek bestraf jou nie, ek is nie teleergesteld in die mens wie jy is nie, ek is nie teleergesteld in wat jy gedoen het nie, ek is lief vir jou, ek reik uit aan jou, hier kom ek na jou toe, ek sit by jou en ek praat met jou gedagtegang. En in sielkunde werk mens baie met mense se gedagtes. Daar is 'n gesegde wat sê, ek gaan dit probeer in Afrikaans vertaal, dit sê gedagtes lei na woorde, woorde lei na aksies, aksies lei na gewoontes, gewoontes lei na jou karakter, en jou karakter lei na die uitkoms van jou lewe, jou destiny. En nou gaan ek het in Engels sê, is, die Heer het vir my gesê, watch your thoughts, for they will become your words. Watch your words, for they will become actions. Watch your actions, they become habits. Watch your habits, for they become your character, and your character will become your destiny. Die krag van woorde is so sterk. Jou onderbewussyn het geen logika in nie. En ons dink tussen 60 en 80.000 gedagtes per dag. Kan jy imagine? 60 tot 80.000 gedagtes per dag. En ons kies dit nie altyd nie. En baie keer daai invloede gaan lê in jou onderbewussyn waar daar nie logika is nie. Dit word deur repetisie gedefinieer. So hoe meer jy in geselskap is waar mense negatief is, hoe meer jy gesê word, jy is dom, jy gaan dit nooit maak nie, hoe meer jy dit vir jouself sê, hoe meer word dit die waarheid van jou lewe. Jesus het vir ons gesê, ons is in hierdie wêreld, maar ons is nie van hierdie wêreld. Jesus het uitgegaan en hy het tyd uitgekoop om met die Vader te gaan spandeer, want hy het geweet, dis my bron, my waarde systeem, dit wie ek is, die fondasie van my roeping, van wie ek is as 'n wese terwyl ek hier op aarde loop, en die belangrikheid van die assignment wat ek gekry het van die Vader, is totaal en al afhanklik van een stem, nie 10.000 stemme nie. En ek glo in mentorskap. Ek het 'n amazing pa, wat 'n mentor is vir my. Maar ek het mense rondom my, wat my blind spots in die lewe kan raak sien. Want my testimony, ek sal dit nog eendag met julle deel, is effe van 'n rowwe een. Kyk, ek is 'n pastoorseun. So hulle sê ons pastoorseuns is altyd die stoutste, maar ons sê dis as gevolg van die feit dat ons met die gemeente se kinders gespeel het. So dit is nie ons fout nie, dis die gemeente se kinders se fout. En dit was vir my amazing om groot te word. Ek in 'n grootskaal kerk waar daar was 3000 mense, ons het 3 kampusse gehad. Maar ek het altyd hierdie gevoel gehad dat ek word opgehou. Altyd hierdie gevoel gehad dat ek moet 'n smile hê en ek moet altyd perfek wees en ek moet perfek aantrek en jy weet nie broekskeer nie. Iemand nou die dag vir my gesê net so, hulle het so na my jeans gekyk, maar dit was baie meer geskeer as hierdie jeans. Hulle het na my jeans gekyk terwyl ek gepreek het, daar het dit self my sommer collective hier moet opneem, maar dit gaan maar broekskeer daar by julle. maar ek onthou ek het groot geword en ek het altyd as 'n klein seentjie het ek gevoel ek word opgehou want ek is die pastoor se kind en ek moet perfek wees. En vanoggend wil ek vir jou sê, God verwag nie van ons om perfek te wees nie. Maar God verwag van ons om te kyk na die lewe van Jesus en te sê, imitate Him. Ek wil vanoggend vir jou vra, wie is jou rolmodel? Wie is die figure in die lewe na wie jy opkyk en sê, dis hoe ek wil wees? Want of ons het wil weet of nie, jy word beïnvloed. Jy word beïnvloed deur sosiale media, jy word beïnvloed deur die nuus. En die nuus is, jy weet, ek dink nou reg by myself, dis 25 minute partykeer net negativiteit. En dan die laaste minuut is en daar's 'n pandabeer in Australië wat gered is. En dan dink ek, so die wêreld het 25 minute net in een nuusbulletin wat negatief is.
En dit programmeer jou onderbewussyn. En op die einde van die dag word daai gedagtes jou woorde wat jy praat. Dit word die aksies wat jy leef. Dit word die gewoontes waaraan jy gewoond raak om te leef. Dit word die woorde wat jy wat jy herhaal en hoe meer jy dit herhaal. Daar's 'n skrif in Filippense 4 vers 6 tot 9. Ek ken het nou ongelukkig net in Engels, het sê, be anxious for nothing, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Make your requests known to God, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and your minds by Christ Jesus. Maar dan sê dit, everything that's pure and righteous and admirable and praiseworthy, think upon these things. Jesus se gedagtes, baie keer, dit blow my mind om te dink dat Jesus het net gedoen wat hy die Vader gesien doen het. Dis 'n bonatuurlike werk, want as ek dink, ek moet heeltyd kyk en dan doen, dis natuurlik is dit onmoontlik. Maar bonatuurlik was hy connected aan die Gees van God. Hy was connected aan die Heilige Gees. Wanneer ek met mense in praktyk sit, is dit baie keer asof ek net vir hulle wil sê, maar weet jy nie, daar's 'n redder. Daar's 'n gees wat jou kan lei. Daar's 'n gees wat die beste intensies vir jou het. Daar's 'n gees van 'n lewende God, 'n God wat jou gemaak het, wat jou uniek gemaak het, wat jou design het met 'n roeping en 'n doel. Daar's 'n God wat wil hê jy moet 'n waardesisteem hê. Soos Jesus. Nie 'n waardesisteem wat jaag na allerhande dinge wat die wêreld jaag nie. Ek het 'n reël, ek het klomp reëls waar volgens ek leef in my eie lewe. Ek het rotines. In die oggend as ek opstaan, ek spandeer tyd met die Here, ek raak stil. As Jesus Christus dit kon doen terwyl hy op aarde was. Dit sê in Lukas 6 sê dit en Jesus het weggeglip om tyd met die Vader te gaan spandeer. Hoe kan ek dit nie doen nie? Dit set jou dag op om in die oggend te gaan sit by die voete van die Vader en te sê, Here, wat hou hierdie dag vir my in? Wat is U wil vir my? Andersins ons almal weet dit, ons het gejaagde lewens, ons het families, ons het werke, ons moet geld inbring want ons moet die pot aan die kook hou. Dis belangrik om te gaan stil staan by die Here. Nou ek wil, dit was gisterand bietjie waar die Here met my gepraat het oor, ek sê hierso, is hy, okay, hulle wys vir my, staan dit bietjie stil. Ek is 'n excited tipe mens, ek praat met my hande en ek wil beweeg, so dit is altyd waar vir my challenging as ek preek of as ek spreekgeleenthede kry, maar ek sal my best probeer, ek beloof. Maar ek wil vanoggend vir julle sê, jy is nie vanoggend per toeval hier nie. Jy is vanoggend hier, want die Here het bepaal dat jy is. Jy is nie per toeval in Suid-Afrika nie. Jy sê oor dat God jou hier wil. Op die einde van die dag is God altyd in beheer. Ons maak besluite en dan kom daar gevolge en dan wil ons God blameer. Maar die fondasie waarop ons besluite baseer het, was verkeerd. En ek gaan vir julle sê wat ek daarmee bedoel. Ek het dan nou gesê, ons neem 35,000 besluite per dag. Dis 1,944 besluite per uur wat jy neem. Kan jy dit glo? 1,944 besluite per uur. As jou fondasie waarop jy jou besluite neem, foutief is, dan gaan nog gevolge kom. En dan wil ons God blameer. God is vir jou, hy is nie teen jou nie. Hy sê, ek sê jou nooit begewe en jou nooit verlaat. Sê, ek is saam met jou, waar ook al jy gaan. Selfs Jesus Christus was gelei, ek meen, in Matteus 4, waar Jesus in die wildernis ingelei word, sê dat die Heilige Gees het hom in die wildernis ingelei, toe hy versoek was deur die duivel. Maar Jesus was so ongeheg aan die dinge van hierdie wêreld,
dat toe die koninkryke van die wereld vir hom aangebied word deur die duivel. Die derde versoeking was mos, die duivel het gesê, as jy net sal val en my sal aanbid, dan sal ek vir jou al die koninkryke gee van hierdie wereld. Jesus het geen belangstelling gehad om die koninkryke van die wereld te hê nie. Geen belangstelling nie. Sy het uitgesê, I seek only to do the will of the Father. Selfs om obedient te raak aan die dood. Vir my en vir jou. So die ware definisie van sukses in my eie lewe, en ek kan bietjie praat, ons is as familie, is ons deur so baie. Ek weet nie hoe baie van julle is bewus van, my pa was in 2014 deur kanker. My ma het lupus. Ek sê gehaat, want ek glo my hart van harte dat God is die geneesheer en sy is genees, so ek spreek dit. Maar die battles in 2008 se recessie het hulle alles verloor en ek kyk na hierdie man met resilience wat teruggekom het, want sy waardesysteem was, ek hou vas aan die woord wat God vir my gegee het. Ek wil vanoggend vir jou sê, daar is blueprints wat God het vir jou. Daar is blueprints vir jou familie, maar ons is nie net een eendimensionele mense nie. Daar is blueprints wat God vir jou lewe het, daar is blueprints wat God vir jou loopbaan het. Hy is 'n baie unieke God. Daar is blueprints wat hy vir jou finansies het. Hy het 'n baie spesifieke doel, en om elke dag te gaan sit en te sê, Here, wat wil u hê moet ek doen vandag? Jy weet Salomo, wat gereken is as die rykste mens wat nog ooit bestaan het, het gesê in klaagliedere, Ecclesiastes, het gesê, alles is 'n gejaag na wind. Nou, dit is 'n man wat baie ryk was, alles is 'n gejaag na wind. Maar die laaste deel in klaagliedere sê hy, vrees God en wees gehoorsaam en dis dit. Vrees God en wees gehoorsaam. Daar's twee definisies van vrees. Ons kry 'n gees van vrees, wat die Here sê in 1 Timoteus, ek het jou nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde en van krag en van selfbeheersing. En dan sal 'n vrees, wat in Hebreeus beteken, ek weet met wie ek te doen. In English it's called a reverence. Jy het een awe, dis een awesome, dis een God, dis dieselfde God van hemel en aarde wat jou geskape het. Dis een God wat met een kyk, met een woord jou omstandighede kan verander. Jy weet, dis my baie hartseer as ek dink aan, om net terug te kom na die statistiek van tussen 20 en 39 jarige mans wat selfmoord pleeg, en dan werk ek met tieners wat vir my sê, oom, en dis vir my baie weird, want ek is 36, so vir my, vir mense om vir my te sê, oom is nog vir my het ou. Maar vir my sê, oom, na wie moet ons opkyk? En dan begin hulle begin mense emuleer, wat status en geld najaag, of het nou Amerikaanse celebrities is, en of het nou sangers is, en of het nou rappers is, mense wat goddeloos leef. Ek en jy is geroep, om soos Moses te sê, ek is bewus dat ek staan op heilige grond. Daai woord heilig beteken een kant gesit vir 'n spesifieke doel. Jy en ek is een kant gesit vir 'n spesifieke doel. En daar's 'n generasie van tieners en ek weet, dit kan baie keer baie irriterend raak om te luister na daai negatiewe narratief wat gedryf word. Maar hulle het nie hoop nie. Ek staan nou hier vanoggend voor julle en ek vra julle, is ons as mans 'n voorbeeld in hierdie land vir die volgende generasie om vorentoe te kan dryf en te kan sê, weet jy wat? Ek kan dit maak in hierdie lewe as ek vashou aan 'n God wat vir my lief is. As ek vashou aan 'n God wat vir my daar is. As ek vashou aan 'n God wat my nie heeltyd kastei en oor my vingers tik as ek 'n fout maak nie.
In Psalm 103 lees ek nou die dag waar die Here sê, waar David naar die Here toe gaan en hy sê, "You are such a tender-hearted God, who do not hold grudges just to keep it against us. Your mercy is like a flooding river, flooding over the banks." Dan denk ik, wow, wow, ek kan by 'n God sit, wat aan my kyk, en hy hou nie dinge teen my nie. As ek gaan lees, in 1 Johannes 3, praat het oor die liefde. Ach, dit praat oor God as liefde. Dis inherent wie hy is. God is liefde. In 1 Korintiërs 13, vanaf vers 9, praat van, wat is liefde? En een van daai sê, "Love keeps no track of wrongs. Love is patient. Love is kind. Love is gentle. It keeps no track of wrongs." Ek wil vanoggend vir jou sê, God hou nie boek van alles die verkeerd doen nie. God ontmoet jou precies waar jy is, soos wat hy met Elia gemaak het. God ontmoet jou precies waar jy is. Ek denk baie keer by myself, Jesus het geweet, Judas gaan hom verraai. Hy het het geweet, maar nog steeds het hy sy voete gewas. Nog steeds het hy laat hy saam met hom beweeg. Jesus was salig bewus, dat hierdie die een is wat hom gaan verraai. Kan ons dieselfde sê, dat ons hart is skoon is, dat ons waardesysteem van so aard is, dat ons lewe in vergifnis teenoor ander mense. Dat ons lewe skoon, dat ons gedagtegang puur is as het kom oor hoe ons dink oor ander mense, hoe ons dink oor die lewe. Jou lewensuitkyk gaan bepaal, my pa praat altyd van die brille wat jy aan het. Reg, jy het 'n bril waardeur jy die lewe sien. En dit kom vanuit jou agtergrond, hoe jy groot gemaak is, wat mense vir jou gesê het, jy kan doen en nie kan doen nie, jy kan wees en nie kan wees nie. Daar's 'n verhaal, ek sê, ek moet net 'n sluk water vat, want soos julle kan hoor, ek praat baie, van 'n olifant, dat 'n groep mense het na olifantkamp toe gegaan, en hulle het 'n olifant gesien, en daar was 'n ketting aan sy poot gewees. En die olifant het nie wegbeweeg van haar spasie af, nie, hy daar gebly. En hulle vra toe vir die eienaar, maar wat gebeur hier? En hoekom breek hy nie net los nie? Hy is sterk genoeg om dit te doen, hy is 'n groot olifant. En hy sê toe, wat ons doen, wanneer hulle klein is, dan maak ons dieselfde krag ketting om sy poot vas. En die ketting is dan genoeg om hom te weerhou om weg te hardloop. Dan word hy gewoond dat hy nooit ergens heen kan gaan nie. En hy bly in die spot. Kan jy dink? Jy is vol potensiaal. Jy is vol waarde. Jy is vol significance. En die value wat die Here op ons gesit het, ek meen, hy het na homself gekyk en hy het gesê, laat ek mens na my beeld en na my gelykenis skape, om in die voetstappe van Jesus te loop en te leef, beteken, dat jy weet wie jy is in God. Ek wil jou vanoggend uitdaging weer vra, weet jy wie is jou God, en weet jy wie jy is in God? Jou identiteit gaan bepaal hoe jy jouself dra. Conference kom nie net nie. Conference is 'n vaste vertroue en 'n wete dat my identiteit word nie bepaal deur die dinge van hierdie wêreld nie. In Matteus 6 vers 22 sê dit, ek gaan nou weer Engels praat, "The eye is the lamp of the body. If the eye is good, the whole body is full of light. If the eye is bad, the whole body is full of darkness." Daai woord goed in Grieks beteken enkel fokus. When the eye is single focused, the whole body is full of light. Jy weet waartoe om te gaan. Jy's klaar, jy het 'n visie, jy het 'n missie. Dan sê dit, if the eye is bad, the whole body is full of darkness. Daai woord bad, vertaal in Grieks, beteken divided loyalties. Met ander woorde, jy het
'n klomp dinge wat jou tyd vat en jou tyd steel. En as jy nie gaan sit en jou tyd gaan bestuur en beheer nie, dan gaan die lewe beheer vat van jou en jou vertel wat om te doen. En voor ons onsself kry, dan kom ons op 'n punt waar tyd net so verbygaan. Dan kyk ons, as jy dink 10 jaar is maar 3650 dae, dan is jy, vat jou ouderdom nou, plus 10 jaar, dis maar 3600, 5 jaar is 1750 dae. Wat wil jy hê met mense oor jou sê, eendag wanneer jou kop neerlê? Wat wil jy hê met jou legacy wees? Wat wil jy hê met die generasie wees? Want hulle kyk op na ons. As ek so na julle kyk, dan kan ek die ouderdomme min of meer skat, en ek kyk na myself, en ek het 'n groep van 30-somethings, waarmee ek saamstap, waar ons regtig probeer 'n impak maak op 'n jonger generasie, om vir hulle te sê, weet jy wat, jy kan het maak in hierdie lewe, maar jou waardesysteem is so belangrik. Jou definisie van sukses kan nie wees om geld na te jaag nie, want is 'n bottomless pit. En is nie om te sê, jy kan nie ryk wees nie. Maar Jesus het met 'n ryk jong man gepraat. In Matteus het hy met die ryk jong man gepraat. En die ryk jong man, die woord sê, daai jong man was baie ryk. Dit praat van baie ryk. En Jesus het vir hom gesê, hy het vir Jesus gevra, wat moet ek doen om die ewige lewe te hê? Wat moet ek doen? En hy het gesê, gaan verkoop alles wat jy het. Geer dit vir die armes. En kom en volg my. En die ryk jong man kon dit nie doen nie. Hy was te geheg aan die dinge van hierdie wêreld. Die rede kom ek Matteus 6 vers 22 opgebring het met daai enkel fokus. As jy net bietjie verder gaan lees, in Matteus 6 vers 33, dan sê dit, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all else will be added unto you. Turn your eyes upon Jesus. Want jy ken daai liedjie? Turn your eyes upon Jesus. Look full in his wonderful face. And the things of this world will grow strangely dim in the light of his mercy and grace. Draai jou oë na die Here toe. Sy ware sisteem is nie van hierdie wêreld nie. Ek was bevoorreg om onder Bill Johnson te sit vir 2 jaar. En dis amazing. Bill Johnson het 'n ding wat hy sê, he who lives by the praises of men will die by their criticisms. As jy heeltyd soek vir mense se affirmation in jou lewe, sal dit wat hulle sê in die negatief, jy so kan aftrek dat jy in 'n gat van depressie verval. Soek allereers die koninkryk van God. Soek allereers die koninkryk van God. En dit beteken, prakties beteken dit, jy kan in die oggende opstaan en ten minste 10 of 15 minute een kant sit, waar jy net stil raak. Waar jy net stil raak met jou eie gedagtes en gaan sit. My pa praat van focused reflection en dit werk. Om te gaan sit en te sê, Here, wat is die wil vir my lewe? Wat is die wil vir my gesin se lewe? Wat is die roeping vir my kinders? Here, ek roep my kinders na daai plek toe van destiny. Ek roep my kinders weg van die dinge van hierdie wêreld af. Ek roep my kinders uit addiction uit. Ek roep my kinders en my familielede weg van depressie af. Weg van angs af. Dit sê, statistiek sê deesdae dat die generasie wat nou opkom, tussen 14 en 25, die mees depressiefste generasie ooit is. Ek bestraf daai woorde in die naam van Jesus. Ek sal dit nie vat nie. En as, if it's gonna be anybody
that God uses to teach a generation that there's a value system beyond this world, dan sal het ek wees. Ons is die ouens wat ons hande moet opsteek en sê, ons as manne moet voorlopers wees en die jonger generatie bemagtig om vorentoe te kan beweeg in hierdie lewe. Ons, dit, the buck stops with us. The buck stops with us. En hoe doen ons dit? Jy gaan sit by die Here. Jy hoor wat die Here vir jou sê. Jy lewe nie volgens die waardesisteme wat hierdie wêreld jou probeer leer nie. Jy gaan sit en jou waardes binnenkant is ek wil, die Here het my een keer een akroniem gegee en is in Engels, hy het gesê, make sure you hit every time. En hy woord HIT is honesty, integrity, transparency. Maak seker dat jy lewe een lewe van eerlikheid, van integriteit en van deursigtigheid. As jy gaan kyk na die woord sonde in Grieks, beteken dit missing the mark. En ek gaan julle akroniem gee, dit is ook een ongelukkig in Engels, miss is meaningless, irrational, senseless and selfish behavior. Leef met eerlikheid en integriteit. Laat dit wat jy sê en jou dade in lyn wees met dit wat die woord leer. Jesus het in die woestijn, het hy die duivel weerstaan deur die woord. Hy het gesê, daar staan geskrywe, daar staan geskrywe, daar staan geskrywe. En die duivel, al wat hy wou doen, is hy wou weet Jesus regtig wie hy is. Waar is sy waarde? Is hy geheg? En Jesus het elke keer bewys, my identiteit, lê in die Vader. Hy is af my sorg. Ek hoef nie klippe in brood te verander nie. En in elk geval, hoef ek nie te luister wat jy vir my sê, en jou te volg nie. Ek luister na wat die Vader vir my sê. En weet jy wat, hierdie koninkryke van hierdie wêreld, dit gaan kom en dit gaan gaan. Wat van ewigheidswaarde is, is wat vir my belangrik is. Daar is een studie gedoen, oor wat mense die meeste regret, op hulle doodsbed. En weet hulle wat het was? Om nie genoeg tyd met my familie te spandeer nie. En ek dink dis wat laas jaar geleer is. Familie is belangrik. Mense is belangrik. Gebed is belangrik. God moet nommer 1 wees in jou lewe. As ek jou nou kan vra vanoggend, dink aan een ding, dat as ek daai ding wegvat uit jou lewe uit, dan gaan jy in 'n paniek ingaan. Dan sal het tento aan jou selfoon wees. Ons moet so afhanklik wees van God, soos wat Jesus was. Jesus het niks gedoen, tensy die Vader gesien het te doen. En hy tot in die tuin van Getsemane, het hy gebuig en het gesê, asseblief, as hierdie beker by my verby kan gaan, laat het so wees. Maar nie my wil nie, u wil. Kan ek jou vanoggend vra, waar heg jy jou waarde? Is God jou nommer 1? Of is dit 'n gejaag? Raak stil in jou lewe en gaan sit by die voete van Jesus. Ek moet amper afsluit. Ek weet dit. Daar's 'n verhaal van Maria en Martha. En Martha, dit was soos 'n dinner banquet. En Martha het rondgehardloop en geskarrel en sy was in die kombuis en sy het die aartappelslaai gemaak en sy het die hoender reg gekry en sy het alles wat hulle daai tyd geëet het. Maar Maria het by Jesus se voete gaan sit. En Martha het kwaad geraak en sy het gesê, maar kyk wat ek doen, Here. Kyk wat ek doen. Ek doen dan alles. Dis 'n performance mentaliteit wat ons het. Jy's 'n seun en jy's 'n dogter van God. Ons wat hier sit, is seuns, ons is manne van God. Manne van die woord. Nie manne van die wêreld nie. Jy's in hierdie wêreld, maar jy's nie van hierdie wêreld nie. En Jesus sê vir Martha, Maria het die regte ding gedoen. Want sy het een stem gesoek.
sê die stem van Jesus gesoek. Ek wil vanoggend uitdag, ek wil vra, wie se stem soek jy? Soek jy in jou lewe? Ek, soos ek jy sê, ek glo 100% in mentorskap. Ek glo 100% om na mense toe uit te reik, om accountable te wees. As ek kyk wat deesdae aangaan met pastore wat val, of het nou is met vrouwens, of het nou is met dwelms, daar is baie dinge wat gebeur, en ek sê dit nie om te veroordeel nie, die rede hoekom ek het oplig, is want ek vir jy sê, nobody is immune to the attacks of the enemy. Wat ons nodig het, is gemeenskap. Wat ons nodig het, is mense rondom ons. Wat ons nodig het, is accountability. Ons het nodig om by iemand te gaan sit wat meer weet as jy, en om in nederigheid te sê, leer my, wys my. Maar ons het ook nodig om daai persoon te wees vir ander. Ons is geroep om disippels te maak. Dis jou roeping. Gaan dan heen en maak disippels van alle nasies. Ek wil vanoggend vra, wat wil jy hê met jou legacy wees? Wat wil jy hê met mense eendag op jou begrafnis van jou sê? Hy het baie geld gehad? Nee. Hy het 'n verskil gemaak. Ek wil hê die generasie wat nou opkom, moet aan my kan kyk en kan sê, as hy dit kan doen, kan ek dit doen. En ek is nie in enige sin waar ek wil wees nie. Maar ek is suksesvol, want ek het vrede, en ek het vreugde, en ek het liefde in my hart. Ek kyk uit na my medemens. Ek sal afsluit met hierdie. Jesus was more moved with compassion than anything else. Weet julle dat om die 5000 te voer, die 5000, en het was net die mans wat getel was, vrouens en kinders was nie in daai tyd getel nie. Toe Jesus daar verby loop, dit was nie op sy kalender of op sy agenda, daai dag, om 'n miracle te gaan doen nie. Die woord sê, and he saw that the crowd was harassed and without a shepherd, and he had compassion with them. Hy was gemoved deur compassion. En miracles het gebeur in daai dag. Jesus is in die boot saam met sy disippels, en sy disippels vra, Here, wat gaan ons doen? Waar gaan ons kos kry? Dis net nadat Jesus 5000 mense gevoer het met 2 visies, of andersom, nee, 2 visies en 5 loaves of bread. Net na dit vra hulle om, waar gaan ons kos kry? En hy draai om en hy sê vir hulle, hoekom het julle julle harte verhard? Kan julle nie onthou wat ek nou net gedoen het nie? Daar is 'n beginsel om daar te leer. 'N verharde hart kom as ons nie onthou wat God vir ons gedoen het. 'N versagte hart beteken jy gaan sit by die Here en jy gaan sit met dankbaarheid. In sielkunde is dit bewys dat om neer te skryf waarvoor jy dankbaar is, verander die neurologie van jou brein van negatief na positief. Jy kan dit gaan Google. Dit verander jou brein neurologie om die lewe in 'n positiewe lig te sien. En weet jy wat gebeur dan? Jy word 'n lig vir ander mense. Hulle kyk na jou en hulle sê daar's iets anders omtrent jou. En daai iets anders kan jy dan sê, "Hey, ek dien 'n God wat vir my is. Ek dien 'n God wat lewend is. Ek dien 'n God wat opgestaan uit die dood en dieselfde Gees wat Jesus opgewek het uit die dood, leef binne in my." Ek wil vir jou vanoggend vra, soos God vir Esegiel gevra het, wat is jou visie? Kan hierdie droë bene leef? Ek wil vir jou sê, daar's geen omstandigheid waaruit God jou nie kan help en ruk nie. Dit vat een kyk, dit vat een aanraking van die Gees van God en jou hele lewe is verander. My uitdaging is, wees 'n voorbeeld vir die generasie wat nou opkom, wat vaderloos groot word.
Dit maak my hart so seer om te weet, mense wil selfmoord pleeg. En mense het nie meer hoop nie. Want ek is 'n eterne optimis. Ek het dit by my pa gekry. Hierdie man is meer resilient as wat ek in my lewe nog ooit gesien het. En ek voel baie bevoorreg. Ek het ouers wat al 41 jaar getroud is. Ek het 'n goeie voorbeeld van huwelik. Ek het 'n goeie voorbeeld van 'n mentor. Maar nie almal het dit nie. 90% van die mans in tronke kom uit vaderlose gesinne. Wees 'n vader en wees manne van die woord vir 'n generasie wat dit desperaat nodig het. Ek moet seker afsluit nou nê. Moet ek afsluit met gebed of hoe werk dit? Kom ons bid saam. Ek wil net 'n oomblik gee. Maak julle oë toe. Ek wil net vir julle bid en ek wil 'n seën oor julle uitspreek in hierdie dag en in hierdie week. Here, ons kom na u toe in totale afhanklikheid. Ek wil vir u dankie sê dat u woord die waarheid is. That you are the way, that you are the truth and that you are the life. Dat daar niemand is soos u nie, ons God. Dat ons vertroue lê in u. Dat ons waardesisteem en ons definisie van sukses is nie die dinge van die wêreld nie, maar is om geregtigheid te soek, om die koninkryk van God te soek, om enkel gefokus te wees. Here, ek bid vir elke liewe man wat ek nou hier voor my sien sit. Ek bid vir hulle gesinne, ek bid vir hulle huwelike, ek bid vir hulle vrouens, ek bid vir hulle besighede, ek bid vir hulle finansies. Ek dank Here dat hulle bonatuurlike ingryping sal sien. Here, u ken die mens van die hart. U ken die mens se hart en u weet waarmee ons sukkel. Ek bid, ruk ons uit putte van depressie uit. Ek bid, gee vir ons weer 'n hoopvolle toekoms. U sê in Jeremia 29 vers 11, "The thoughts that I've got towards you are good thoughts to give you a future filled with hope." Here, ek bid vir elke persoon wat ingezoom het. Ek bid vir elke persoon wat hierdie broadcast sien en ek spreek seën oor hulle lewe uit, Here. Ek dankie dat u woord kan nie na u toe leeg terugkeer nie, maar moet vervul dit waarvoor u dit gestuur het. En u sê, ek is vir jou, nie teen jou nie. Ek sal jou bewaar en ek sal jou beskerm. Moenie vrees nie, dapper held, het God vir Gideon gesê. En ek wil vanoggend vir julle sê, moenie vrees nie. Jy is nie 'n gees van vrees gegee nie, maar van liefde en van krag en van selfbeheersing. Ek wil vir jou sê dat jy is die kop en nie die stert nie. Jy dien 'n God wat saam met jou loop elke sekonde van die dag. Hy is nie nou hier en dan weg nie. He is omnipotent, he is almighty, he is omnipresent. Hy is heeltyd oral. Hy vul hierdie hele kamer en hy gaan saam met jou deur hierdie dag gaan. Hy gaan saam met jou deur hierdie week gaan. Hy gaan saam met jou deur hierdie jaar gaan. Maar waaraan heg jy jou waarde? Dit gaan bepaal wat die uitkoms van jou lewe gaan wees. So nou wil ons net met danksegging gebed na u toe kom. En vir u dankie sê, Here, vir dit wat u vir ons elke dag voorsien. Elke dag gee u vir ons kos. Ons het huise, ons het karre om in te ry. Here, maar ek bid dat u sal voorsien in elke behoefte. En dat u ons so bewus sal maak van die teenwoordigheid, dat ons sal weet wie ons is in u. Dat ons sal weet ons identiteit lê nie in hierdie wêreld nie, maar dit lê in die koninkryk van God. Ons het u lief, Here. Ek bid dit in Jesus Christus naam alleen. Amen.